Dis my so lekker om vanoggend met professor Hannes Roodenburg te gesels. Nou hy is 'n buitengewone professor by die Universiteit van Pretoria en ons praat 'n bietjie oor die nuwe seisoen wat voor ons lê. Professor, baie welkom hier by Grootplaas. Goeiemôre Meerts, baie lekker om met julle te gesels. Ek moet sê ek's gewoond aan dat ons hier in die ateljee mekaar sels, maar ek hoor professor is nou daar in die Karoo. Hoe verskil die weer op die oomblik daarby tussen ons en daarby julle? Ja, Mia, ek is gewoond aan die stad. Met ander woorde, as jy mense nou in Pretoria bly, dan sien jy nie eintlik die weer baie goed raak nie. Jy sien maar die wolke so tussen die geboue deur. Die lekker van die Karoo is natuurlik, jy het eintlik nie 'n voorspelling sien nodig nie, want jy sien môre se weer al reeds vandag oor die horison aankom. Ja, so dis baie lekker en baie mooi hierso. Ag, dis wonderlik. Nou, ek moet sê die weer lyk deesdae lekker deurmekaar. Dit voel omtrent asof ons al die seisoene in lente hê. Is daar enige verduideliking oor wat ons op die oomblik ervaar in die weer? Ja, op die oomblik, as mens terugdring kan 2015 was daar hierdie groot droogte wat ons gehad het, wat almal gesê het, dis dag 0 en die Kaap is besig om kurkdroog te word. En ons het nou die afgelope winter, het geweldig baie reën in die Wes-Kaap geval en die Kaap is baie nat, dis baie goed vir die boere daar. Dan het ons ook hele klomp sneeu gevalle hierdie winter gehad, eintlik bietjie ongewoon, maar die rede daarvoor was maar basies as gevolg van die sirkulasie by die pole wat so 'n bietjie verswak het. Mense moet onthou by die pole het ons halfe 'n sirkelvormige beweging, ja, amper soos 'n warrelwind, en wanneer hierdie sirkulasie sterk is dan is die vorm 'n sirkelvormig, maar sodra die sirkulasie verswak dan begin 'n golf vorm. Hierdie sirkelbeweging vind in golwe plaas en ons noem dit die straalstrome ook in die bo-atmosfeer. Nou hierdie golwe veroorsaak dat die koue lugmassas verder noord toe uitwyk en dis presies wat ons hierdie winter gehad het. Ons het hierdie golfbeweging wat van wes na oos beweeg met die koue poele wat oor die land in beweeg en dan koue winde en lug van die suide afbring wat vir ons hierdie sneeu gegee het. Nou wat ons nou ondervind hierdie lente is maar net nog 'n voortsetting van hierdie golfbeweging wat 'n groot amplitude het. Verlede 'n naweek het ons natuurlik nou hierdie vreeslike sneeu gehad waar die motors vasgesit het en van reën en so meer. Nou die golwe wat die koue fronte wat oorbeweeg is eintlik 'n normale verskynsel wat voorkom wanneer die fronte diep in beweeg. En dan het ons 'n ander stelsel wat eintlik so in die draai van die seisoene voorkom. Ons noem dit 'n afsny laag. Dit is ook 'n stelsel wat ons aan gewoond is in die lente veroorsaak 'n afsny laag gewoonlik baie reën omdat dit baie vog intrek, is 'n diep stelsel. Nou wat verlede is naweek gebeur het is hierdie twee stelsels het toevallig saam ontstaan en dit is wat die groot ding veroorsaak het. Wanneer hulle afsonderlik plaasvind, dan is ons gewoond daaraan, maar wanneer hulle saam is, dan kry mense 'n tipe van 'n resonansie. Met ander woorde, die koue front het baie koue lug van die pole af ingebring. Daar was 'n hoog wat ver suid uitgestrek het en met ander woorde, die oppervlak was baie koud en dan die afsny laag wat saam met hierdie front voorgekom het, het dan baie vog ingedrek. Nou natuurlik, die ideale toestande vir sneeu is wanneer die oppervlak koud is, wanneer die oppervlak warm is, dan verdamp die sneeu. Dan die tweede plek, daar was baie vog en dit het veroorsaak dat daar groot sneeu neerslae voorgekom het as gevolg van hierdie stelsels wat saamgespeel het en dit het veroorsaak na, ek dink daar was plekke wat tot 'n meter diep sneeu gehad het as mens so kyk na die motors hier teen die oostelike plateau rand. Ja, dit is, kyk, ek mens besef dat daar verskriklik baie dele in Suid-Afrika is en daar's dele wat gewoond is aan so nou en dan sneeu kry, maar dit voel vir my asof ons meer en meer ek het in my lewe nie so baie oor sneeu gepraat nie en ek weet daar's mense aan hierdie kant, dink professor, is dit iets wat ons meer en meer in ander plekke as die normaal kan verwag, sneeu neerval?
Ja, die natuurlik die koue wat gewoonlik voorkom kom in die winter voor wanneer baie van die dele van die land natuurlik droog is. Wat hierdie winter gebeur het, daar was baie vog in sirkulasie. Met ander woorde die sirkulasiepatroon het vog van die oseaan af ingewaai dieper die binneland in. En dit het natuurlik die sneeu veroorsaak. Ja, mens kan maar net die vraag vra of dit iets nuuts is. Mens sal 'n paar seisoene moet wag om te kyk of dit 'n tendens is, net soos in 2015 toe ons gedink het die droogte is nou hier om te bly. Kan hierdie ook natuurlik weer weggaan in die toekoms, maar baie interessante winter wat ons gehad het en dit stoot nou ook oor na die somerseisoen hier in die lente. Kan ons enigszins nou weet of daar nog drastiese koue op pad is en watter risiko's maar ook implikasies hou dit vir ons boeregemeenskap en die boere in? Ja, Mia, ja, soos ek gesê het, die fronte stoot nog diep in en die as jy mens kyk na die vooruitskouing, die voorspelling, dis 'n rukkie vooruit, dan Saterdag kom daar weer 'n sterk front hier by die Kaap aan. Terselfdertyd Saterdag is daar ook 'n diep trog. Okay, trog is maar 'n laagdruk wat oor die land vorm as gevolg van hoër uitstraling omdat die son se deklinasie van so 'n aard is dat die aarde meer verhit word. Met Saterdag, met hierdie koufront wat aanbeweeg het, ons ook hier oor die westelike en sentrale deel van die land, gaan ons so 'n bietjie reën kry as gevolg van tropiese lug wat inkom en dan gaan hierdie Sondag gaan hierdie front oorbeweeg. Die hoog is weer 'n sterk hoog wat suid van die land gaan indruk. Wanneer ek praat van so hoog is dit maar 'n koue lugmassa wat saamgeperst is wat agter die front aanbeweeg en met die antikloksgewyse rotasie gaan hy weer 'n vog instoot hier teen die oostelike kus, KwaZulu-Natal, goeie reën, en dan gaan die reën weer uitbrei tot hier in Gauteng self, sal word ons Sondag donderstorms te kry. Maandag, wanneer hierdie hoog nou verder ooswaarts beweeg, kom die koue lug sterker in, en gaan ons sneeu op die hoogliggende gebiede van die land kry. Gelukkig is daar nie weer afsnylaag wat saam met hierdie stelsel kom nie, so die sneeu sal beperk word tot die hoogliggende gebiede. Watter risiko hou dit vir die boere in? Ek dink op hierdie stadium almal is bekommerd, dis blomtyd, die vrugtebome blom. Ek weet hier waar ek nou op die oomblik in Laksten is, vir hierdie jaar was daar ook koue in Oktober en die olyfbome het byvoorbeeld die blommetjies het nie ontwikkel tot vruggies nie. Ja. So dit is maar 'n risiko. En dan ook maar die diere, die skape, bokke en perde. Die risiko vir ryp is nie te hoog nie, want daar is baie vog in die atmosfeer en ja, maar die boere moet maar maatreëls instel om met hierdie veranderlike weer wat ons hierdie seisoen het om daarby aan te pas. Ja, aanpas. Ek dink dit is die grootste tema in landbou. Nou, ek was in 'n gesprek gewees die afgelope week of so en ek hoor iemand sê, "Ag, hulle sê dit is aardverwarming, maar hier kry ons sneeu, moet ons dit nie eerder aardverkoeling noem nie." Het hierdie deurmekaar weer enigiets te doen met aardverwarming en hoekom noem ons dit aardverwarming as ons dalk bietjie meer drastiese koue temperature ervaar? Hoe verduidelik daai konsep? Ja, meneer, dis 'n baie interessante vraag en om daarna te kyk, die aarde het altyd maar daar's altyd maar die tendens dat kouer by die pole sal wees en warmer by die ekwinoor as gevolg van die sonstrale. So die verwarming wat plaasvind as gevolg van koolstofdioksied in die atmosfeer, gaan nie dit verbreek nie. Nou baie interessant, in die noordelike halfrond is daar baie navorsing gedoen. Die pole in die noordelike halfrond bestaan uit kontinentale gebiede. Dit word baie vinnig warm. Met ander woorde, ek het nou gepraat van die polêre sirkulasie wat verswak in die noordelike halfrond, vind dit definitief plaas. En hierdie straalstrome wat die golwe maak, druk verder suidwaarts in die noordelike halfrond. Maar nie net dit nie, hulle gaan staan stil baie keer en baie keer gaan staan so golf stil en hy voer warm lug hier van die Sahara in hierna die Mediterrane gebied. Ons weet dat ons in die noordelike halfrond dit ondervind het. In die suidelike halfrond sal nog nie navorsing gedoen nie, maar wat ons wel analoog kan kry is hierdie amplitude, hierdie golwe druk verder noord in. Maar gelukkig hier by ons beweeg
beweeg hulle nog vinnig oor, hulle gaan staan nie stil nie, jy kan maar dink as hierdie sneeuw vir die hele week aangehou het, dit gebeur wel in die noordelike halfrond dat daar sulke ekstreem is, maar wel dit is maar 'n wisselwerking van koue lig en warm lig wat noordwaarts en suidwaarts skuif, maar met die verwarming van die atmosfeer deur koolstofdioksied word hierdie golwe groter, die pole se sirkulasie raak swakker. Ja. So die aardverwarming kan ook koue toestande bring wanneer dit lig van die pole aftrek. Ja. Ek dis vir my interessant want ons sit nou in lente en ons sowel die weer 'n bietjie deur mekaar is, wat kan ons in hierdie somerseisoen verwag? Ja, Mia, dis 'n belangrike ding wat jy nou sê, almal dink dat hierdie koue toestande gaan voortduur, ons is natuurlik besig. Ja, nee, ons is natuurlik besig na die somer toe te beweeg, die son se deklinasie is van so aard dat die aarde warmer word, die hitte van die son af kry, so gelukkig ons beweeg na die somer toe. Wel, wat hou die seisoen in? In die eerste plek die ENSO, die El Nino suidelike oscillasie, dis natuurlik 'n ding wat 'n groot invloed op Suid-Afrika te het. Ons weet dat hierdie somer ons na 'n matige La Nina gaan beweeg. In Desember gaan die water hier oor die ekwatoriale stille oseaan teen Suid-Amerika so 1 graad kouer wees as normaal. Dis net 'n matige La Nina, so dis nie 'n sterk La Nina nie, waarna dit weer warmer kan word. So gelukkig die ENSO sê vir ons dat ons 'n goeie seisoen kan beleef. Dit is ook so dat wanneer ons La Nina gebeurtelik uit is, dan kom die reën gewoonlik, maar dit is 'n bietjie moeilik vir die reën om in te skop. So die voorsomer gaan redelik stadig begin. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens multimodel die modelvoorspelling sê dat Oktober gaan ons nog hier teen die suid en ooskus reën ondervind. Natuurlik, dit is 'n teken dat die koue fronte nog 'n dominante rol gaan speel hier in Oktober. Die binneland redelik droog in November gaan die Oos-Kaap en in ons KwaZulu-Natal weer eens goeie reën kry, maar dan begin ons hier in die sentrale dele van die land die aanslag begin dan inskop vir die somerreën en dan in Desember die sentrale deel van die land, 'n groot deel van die sentrale land lyk of dit 'n goeie reën gaan kry met die Limpopo en die Wes-Kaap nog 'n bietjie droog. Daarna sal die La Nina effek dan natuurlik inskop, maar dis nog ver vooruit, maar daar's nie bekommernis vir die komende somer nie vir sover dit die seisonale voorspellings betref. Dis goed om te hoor. Ek dink baie eintlik aan hierdie is, as ons kyk na die deurmekare weerspatrone, wat dit voel asof mense dit ervaar, affekteer dit enigszins die manier hoe weer voorspel word aan julle kant byvoorbeeld, of is die tegnologie en die wetenskap al so gevestig dat julle eintlik ook maar net gaan met die patrone soos wat hulle opduik? Ja, dis 'n baie interessante vraag. Ons Suid-Afrikaanse Weerdiens is natuurlik 'n wêreldleier in weervoorspelling. Ons weerdiens het hulle eie superrekenaar. Ek kan net sê dat hierdie voorspellings wat ons op TV sien en so dag vir dag word deur baie sterk rekenaars gegenereer. Ja. Die weervoorspellings voorspellers het nie 'n baie groot invloed daarop nie. Ons weerdiens het so 'n rekenaar. Ek dink is amper die enigste in die suidelike deel van Afrika. Ons is baie bevoorreg en so die voorspellings is redelik goed. Ons het ook 'n goeie waarnemingsnetwerk oor die land. Wanneer dit nou na seisonale voorspellings en klimaatsverandering projeksies kom, daar raak dinge so 'n bietjie onseker en moeiliker, maar ek dink ons is in 'n baie goeie posisie. Veral die weerdiens wat nou begin het met impakgebaseerde voorspellings. Hulle sê nie byvoorbeeld dit gaan reën môre nie. Hulle sê daar's 'n kans vir vloede en hulle waarsku ook vir mense om op te tree. Dit's 'n baie goeie ding wat in Suid-Afrika gebeur. En ons gaan nie net dag vir dag nie, as harde werk wat gedoen word. En dit is goed om mense voor te berei vir enige korttermyn veranderlikheid in die weer wat mag voorkom. Wel, ek is altyd so dankbaar dat daar baie slimmer mense as ek in hierdie lewe is. Professor, baie dankie en geniet jou tydjie in die Karoo. Ek sien uit om weer met jou te gesels.